Wel, nou, die feit dat ek nou 'n hemofilie leier is, het nou veroorsaak dat ek baie gehospitaliseerd was van kleins af tot en met nou, maar die dokter het gesê, seker nou het ek vrou agtergekom en nou gaan ek nie meer so baie hospitaal toe nie. Wat nou eintlik vir my sê is daai voorheense hospitalisasie was eintlik net frustrasie, ek weet nie hoekom en waarom nie, maar ek het taamlik my liesspiere geskeer, maar ook ons gaan nie nou oor dit praat nie. Dan kom het so dat ek nou weer lê daar in die hospitaal en ek is mos nou al 'n jong man, so ek vat my sakklere saam en jy vat mos maar nou al jou goedjies saam, jou toiletries en al die tipe van dingetjie. En per ongeluk het my ma nou my parfuum ook in my sak gegooi en ek het nou die parfuum ook nou daar by my. Ek is nou lekker klaar gewas en ek gaan nou 'n bietjie vars lug skep buite. En dan spuit ek nou per ongeluk nou van die goedjies, man. Hulle noem dit die atter. Spuit ek per ongeluk dan nou van die goed, spuit ek dan nou op my. Mense, dokter en nurse en skoonmaker en allerlei mense val daar by die kamer in. Ek kyk rond, ek dink, wat maak hier my? Ek staan regop, maar ek kyk ook waar lê ek kan nou die way die mense in die kamer kan inhardloop. Sal hulle mens nou sweer, nee, maar ek het nou weer omgeval hier binne. En ek kyk vir dokter en ek vra en ek sê vir dokter, ek gaan nie langer hier bly nie. Wat gebeur nou hier? En die cleaner kom na my toe en sy vra vir my, is dit jy wat so ruik? Ek sê, na wat ruik? Dit want, kyk, 'n hospitaal ruik mos net na sanitizer, man. Dis mos net skoonmaakmiddels wat daar in die hospitaal is. En die ruik het nou getravel uit my kamer, uit gange af. Mense wat daar lang gelê het, wat nie kon opgestaan het, hulle het opgestaan. Ek sê nee, ek is lief by Jesus nie. Dis die doen en late van die parfuum. Mense het opgestaan. Suurstoftanke was afgeswitch en hartmasjiene se hart het loop staan in. Ek wil net vir julle sê, daai parfuum is gevaarlik. Dit is gevaarlik. Een van die naaste het sy al 'n foto gevat en gesê maar sy sal daarvan hou as haar man so moet ruik. Toe wil ek nog nie vir haar sê maar haar man kan dalk net die ene aan weer huis toe kom nie, of sy dit weet. Maar ek wil net sê daai ding is gevaarlik. Is 'n baie klein botteltjie, man. Is net so 'n klein botteltjie. Hy lyk eintlik soos Roll-On. Maar ek sê vir jou, een rol. Hy druk jy droë in, meneer.